Hoe wonderlik is dit nie? Hierso staan die trekkers, implemente, daar staan 'n klomp tafels, staan buite. Hierso is nie omheinings nie. Hierdie groot pad wat hierso gaan is die highway, highway 281 wat deur Ellendale gaan. So ja, dit is net 'n heel anderster wêreld hierso. Staan die 947 RX. Diesel word nie gesteel nie, batterye word nie gesteel nie, bande word nie gesteel nie. Niks word gesteel nie, alles staan buite, niks is toegesluit nie. Dit is net 'n heel anderster wêreld hierso.